jene, hier's Baba. Baba? Jene, ek is so bly het gekom. O, jene. Jy moet gauw maak, nee, jy moet pak. Jy moet pak. Jy moet ook klere pak. Ja. Jy moet pak, dit is klomp tyd nie. Want toe gaan nie. Asseblief, hier is jou soetkies. Ek is maar alles. Hier is klasakke vir ons, want toe gaan ons. Asseblief. Pak sommer genoeg goedes vir jou. Nou kan ek nie so aanbek om nou hoekom laat ek so hallo? Wil jy ek maar een van jou stukkende onderbroekies ook inpak? Jou favorite goedes. Hoe lang gaan ons weg? Ja? Hoe lang gaan ons weg? Gaan ons maak seker jy pak genoeg klere vir Rita. Hoe laat ek so moes kyk. Nou laat ek te laat pak. Hoe laat sy my op so 'n shot nou. Dis ek moet my sê dis 'n surprise vir my. Ek wil jy moet gou maak, jy het baie tyd nie. Okay, ek gryp net. Hoe laat vlieg ons? Gaan ons uit, want hoe vlieg ons? Sy gaan weg met Rita. Okay, nou waar jou klere? Ek gaan nie saam is net sy wat gaan. Fokus net sy, so jy moet nie groot keis soek, waar is 'n groot keis? Nee. Nee. Zo. Jy moet gaan. Pak. As jy wat kom sal ek pak wat jy moet die huis bestuur. Kom pak genoeg klere. Hoekom kan ek nie by die huis wees ek ken? Maak klaar. Nee, ek sal my klere uitpak want jy gaan ook sê jy van my alleen weg want jy gaan sy en dan moet ek gaan. Nee, laat ek so mal hoor. Hoe nou hier aan hallo wat ek dan sy vlieg al weer van my uit die plek uit van my vir jou nee. Want jy gaan sy Taufik van my ex kom hier na toe en hy kan nie vir jou sien nie. Jou ex? Over my dead body, sy sal van my en die sak moet pak as sy wil hy moet in toe kom maar ek gaan nêrens laat ek kom. Want ek sal vir hom wag. Ek en jy sal op die bank afvoorsit en vir hom saam wag. My klere gaan nêrens. Ai. Nee, nie van my excited maak vir niks. Ek is nou excited om jou ex te sien. Pak uit, ja, my uitpak. Want sy moet gehelp pak. Julle kan nie mekaar sien nie. Ek het nie lus vir 'n bekleierery en 'n gestryery nie. Moenie laat hy niks kan sien nie. Moenie laat ek laat hy niks kan sien nie. Ek sal dit toe maak. Things that needs to go. Niemand vibrat on in die Hoe verder wil jy jou eies moet loslê? Dat het doel. Dat beteken, wie het jou anders in jas gemaakt, so aan die waan ek slaap. Hou van die onderbroekie aantrek, sodat jou goedes en jou klotes kan los. Nou, die gaan nie. Maar jou kan dophou. As ek trek dit jou onder nie aan en as ek slaap en is gemaakt, my eiers breathe, lekker through as net mooi. Ek weet hoe die gaat gebeur, maar nie los my olie, dat is my favorite olie. Die patoffels, die kofels moet gaan. Die kofels, wat lijkt als het zijn van iemand van vrek te raal. Wat voor die Zara. Ik ga niet ook weten betalen die betalen twee. Die is kwaliteit. Maar dat is vet en groot. Allemaal jouw schoenen saam. As maak je die prijs van die. Dat is letterlijk moer groot. Dat is niets te go for real. For real. 3, 2, 1. Niet mijn ma, Patty. Niet mijn ma, dat je alles behalve. Alles behalve. Hij wil meer. Dat is wel langer gemeet. Moet kijken hoe lang het als niet had. Dat is dan papa's. Nee, het groei. Ik weet wat die heeft daarbij wel langer gedaan. Maar die leerlijk ook goed. Die leerlijk ook. Dat is niet als jouw vrienden niet. Als jouw vrienden niet. Gaan veel vandaan. Zij wat van mij afkant, maar met die leerlijk ook goed. Die leerlijk ook goed moet gaan. Dan moeten wij die bij de tram gaan gooien worden. Ai, dat is Cleopatra. Nee, Cleopatra niet. 3, 2, 1. En dan, ik weet niet of je al gezien dat op TikTok of whatever, die crop top is van Keenan. Hij heeft zijn favorite t-shirts en hij blijft zijn favorite t-shirts. Hij heeft die 3 t-shirts, hij heeft de kast vol t-shirts, maar die 3 t-shirts en t-shirts en hij elke dag aantrekt. Zijn nagels gezicht, ik zou even een type zijn aangedrukt, maar hij blijft met die t-shirts en dat irriteert voor mij. Ja, dat zal maar zo bij een strookje. Dat is niets toe. Kou! In de ragel, wat? Wees jongens, dat weet waar jou dan. Weet je wat? Nee? Wat? Zij, kom gewoon. Zij moet gaan. Not me! I'm a condom now! Nee,
moet gaan. Ik moet niet gaan naartoe, maar zijn nou niet bij. Jy moet gaan. Jy's met die helfte item wat moet gaan. Ja,